Hier is, denk ik, een van die belangrijkste versen om vandaag zijn leven te onthouden. God is vir ons. God is vir jou. God is aan jou kant. God cheer vir jou. God wil hê jy moet wen. God wil hê jy moet 'n sukses wees. God is in jou span. Dink 'n bietjie wat dit beteken. As God aan my kant is, as God in my span is, wie kan teen ons wen? As God aan my kant is, God, dan kan die duivel nie met my inkom nie. Dan kan die duivel my nie oorneem nie. As God aan my kant is, dan kan die sonde my nie oorheers nie. As God aan my kant is, dan kan niks my van hom skei nie. Niks my van sy liefde skei nie. God is nie 'n God wat vandag kyk waar jy oral foute maak en waar jy oral sonde maak nie. God is nie God wat vandag wonder of hy jou wil hê of nie. En hy gaan kyk of jy goed genoeg is en of jy die regte dinge doen. En dan sal hy besluit of jy gered word of nie. God is aan jou kant. God is klaar in jou span. God het jou gekies en jou sy kind gemaak. En niks kan dit verander nie. En daarom kan ek vandag anders lewe. En daarom kan ek nuut lewe, want ek is deel van 'n nuwe span. Ek is deel van 'n nuwe gesin wat klaar gewen het. Ek kry voorreg om vandag as deel van die wenspan te gaan lewe. Ek kry voorreg om vandag in die wêreld in te gaan en vir mense te wys wie ons God is. Nie sodat ek gered word nie, maar omdat ek gered is. Miskien moet ek en jy vandag net dit onthou, God is aan ons kant. Mag jy dit vandag ervaar, mag jy dit vandag leef. Here God, dankie dat jy ons gekies het. Dankie dat jy ons eerste lief het. Dankie dat jy ons jy kinders gemaak het. Dankie dat niks ons van jy liefde kan skei nie. Dankie dat jy aan ons kant is. Leer my om vandag sonder vrees te lewe. Leer my om vandag met moed te lewe. Om as 'n oorwinnaar te lewe. Leer my om vandag die wêreld te wys in wie se span ek is. Amen.